Goeiemôre julle almal. Baie welkom by nog een van ons internetdienste. Ons is baie bly julle het vanoggend of vandag by ons ingeskakel. Ons het natuurlik baie goeie nuus. Ons begin eerskomende Sondag, die 4de Oktober, begin ons weer met ons eredienste in die kerkgebou. So jy is meer as welkom om te kom deelneem aan die erediens. Jy moet net seker maak, jy bel maandag môre in kerkkantoor toe en bespreek jou plek. By die gesinne, by die gesindiens wat in die saal plaasvind, het ons plek vir 50 gesinne. By die groot kerk, die tradisionele erediens, is daar plek vir 150 mense. Ons gaan net vir elkeen van julle vra om asseblief kerk toe te kom met jou masker. Wanneer jy hier gaan aankom, gaan ons dan ook van jou vra net om jou hande te saniteer en iemand sal vir jou wys waar kan jy sit in die kerk. So ongelukkig gaan jy nie kan sit presies waar jy wil nie, maar jy gaan darm iemand wees om vir jou 'n plekkie aan te dui. So maak seker jy bel môreoggend kerkkantoor toe om jou plek te bespreek. As jy nog in hierdie tyd ons finansieel kan ondersteun, gaan ons nou 'n slide wys met die bankbesonderhede van die gemeente. Ek wil gereed wees.
redelijk geskok hierdie week, toe ek op my kalender kyk en ek sien, vandag is die laaste Sondag van September. Ek dink vir baie van ons was 2020 'n jaar wat heeltemal onder ons uitgeruk is. 'N jaar waarin ons baie veranderinge moes maak. Finansieel, emosioneel, selfs op 'n sosiale vlak moes ons veranderinge aanbring. Tyd het heeltemal te vinnig gegaan. Dit voel vir my onwerklik om te dink daar is nog net 3 maande oor van 2020. H.A. Dobson het gesê, jy sê tyd gaan so gou verby, daarom is het kosbaar. Verkeerd. Tyd bly. Dit is ons en ons geleenthede wat verby gaan. Daarom is tyd kosbaar. Daar is 2 behoeftes wat elkeen van ons het. Eerstens, dat jy iewers behoort. En tweedens, dat jy iewers iets wil beteken. Die probleem waarmee ons sit, is dat tyd so vinnig onder ons uithardloop, dat het vir ons partykeer voel, ons hardloop net rond en skarrel van punt A na punt B, sonder om werklik iets te beteken en iewers sinvol te behoort. Watter betekenis het jou lewe? Watter betekenis het jy in die kringe waarin jy rondbeweeg? Wat maak 1.5 miljoen NG Kerk lidmate vandag in Suid-Afrika? Watter verskil maak ons? Ek wil hê julle moet vanoggend saam met my lees in Efesiërs vanaf Efesiërs 4 vanaf vers 1. Ek druk julle dit op die hart. Ek wat 'n gevangene is omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesnee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Daar is net een liggaam en net een Gees, soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Dit is tot vers 7 en dan wil ek lees net vanaf vers 12 ook. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Nou daar is 'n kontroversiële stelling wat ongewild is die laaste tyd as jy in gesprekke is wat te doen het met geloof. Baie mense stem glad nie saam as daar gesê word, jy kan nie vir God ken sonder die kerk nie. Party dink geloof en jou verhouding met die Here is iets persoonlik. Jy het nie 'n gebou nodig om jou te herinner aan jou geloof nie. Jy het nie nodig om dit met ander mense te deel nie. Maar Efesiërs sê iets anders as die tydsgees waarin ons vandag leef. Jy kan nie vir God ken sonder die kerk nie. Want jy sien, geloof is nie 'n solo missie nie. Geloof is eintlik om deel te word van God se missie. Die Romeinse Katolieke Kerk sê al vanaf die 5de eeu, daar is geen verlossing buite die kerk nie. Nou, 'n gedeelte hiervan is verkeerd, want God se missie strek baie verder as die kerk. God is lief vir alle mense. Jesus het aan die kruis gesterf vir almal, en die Gees raak mense aan ver buite die kerk. Maar daar is ook 'n kant wat reg is. Jy moenie die fout maak om te dink dat jy God gaan leer ken en lief hê en dien sonder die kerk nie.
Want om God te ken, beteken om deel te neem aan die lewe van God. En om deel te neem aan die lewe van God, beteken om deel te neem aan die liefde van God. Om deel te neem aan die genade van Jesus Christus en om deel te wees van die gemeenskap van die Heilige Gees. Jesus het gekom om een verskil te maak. Hy het mense bedien en betekenisvolle verhoudings met mense gebou. Maar Jesus kon ongelukkig nie vir altyd fisies hier op aarde gebly het nie. Na sy hemelvaart moet Jesus sy werk voortgegaan het. En die manier hoe hy sy werk op aarde voortsit, is deur die geestelike lichaam, die kerk. Die laaste tyd met COVID-19 het ek net weer eens besef, die kerk is nie hier die gebou waarin ek vandag staan nie. Dit is elk een van ons wat na hierdie boodskap vanoggend luister. Jesus se geestelike lichaam op aarde moet aktief en dinamies wees. Dit moet soos Jesus verandering bring. En omdat jy 'n ledemaat is van hierdie dinamiese lichaam van Jesus, het jy 'n plek en het jou lewe betekenis. Elke deeltjie van hierdie geestelike lichaam is belangrik en is nodig. Ons allemaal weet, daar is wel partykeer siektes in 'n lichaam, wat 'n lichaam binnendring en veroorsaak dat die lichaam nie reg funksioneer nie. In 1 Johannes 4 sê Johannes vir die gemeente, hulle is 'n klomp skynheiliges, want daar was partij van hulle wat gemaak het asof hulle een of ander spesiale kennis van God het. Maar hierdie intieme kennis van God wat hulle kampstig gehad het, het veroorsaak dat hulle self een kant gehou het van die ander gelowiges wat nou nie so geestelik soos hulle was nie. Johannes maak dit duidelik dat dit is eintlik nonsens. Jy kan nie sê jy is lief vir God en sê jy besit kennis oor hom as jy by jouself dink jy is meer geestelik as iemand anders in die kerk nie. Jy kan nie sê, jy ken vir God, maar jy is nie lief vir jou medegelowiges nie. Hoe kan jy sê, jy volg God, maar jy vergewe nie jou suster nie? Hoe kan jy sê, jy die Heilige Gees binne in jou, maar jy wil nie in 'n gemeenskap leef met mense wat 'n bietjie anders as jy is en 'n bietjie anders te dink en doen nie? Die kerk is nie perfek nie. Die kerk is op die ou einde eintlik maar net 'n klomp sondaars by mekaar. Maar as jy deel is van die gemeenskap van gelowiges, dan beteken dit ek is deel van 'n groep mense wat lief is vir God. En waar ons oefen om mekaar lief te hê, al hou ons niks van mekaar nie. Waar ons oefen om mekaar te aanvaar en mekaar te vergewe. Waar ons oefen om in 'n gemeenskap te leef, al het ons eintlik niks in gemeen nie. Ons is 'n klomp verskillende mense, maar met een doel in die oog. En dit is om God uit te leef na buite. En elkeen van ons is nodig dat God gesien kan word deur ander mense. Paulus sê in Romeine 12 vers 4, ons het baie lede in een lichaam en die lede het nie allemaal dieselfde funksie nie. Die Here gee vir elkeen van ons 'n gawe. Die Griekse woord vir gawe is charisma, wat beteken geskenk. 'N genadegawe is 'n geskenk van die Here. Dit is iets wat die Here vir jou gegee het om goed te kan doen, om het te kan bemeester. Paulus sê dat die Here ons elkeen geseën het met spesiale gawes en talente dat ons dit kan gebruik om volwassenheid te bereik. Maar interessant, Paulus sê geestelike volwassenheid is iets wat die kerk saam bereik. Jy het medegelowiges nodig en nie net die met wie jy oor die weg kom nie, ook die met wie jy verskil. Mense wat anders dink en mense wat anders doen as jy. God is liefde en God is waarheid. As ons nader aan God wil beweeg, moet ons nader aan liefde en aan waarheid beweeg. En so ook
nader aan mekaar. My waarheid wat ek dra in my is nie die volle waarheid nie. En jou waarheid wat jy dra is ook nie die volle waarheid nie. Ons leer ken saam die waarheid, soos ons nader aan God beweeg en nader aan mekaar beweeg. Jy is nodig in die kerk van Christus, want jou waarheid het ander ook nodig om te hoor. En wanneer ons mekaar se waarhede leer ken ons vir God beter. Ons moet saam met mekaar luister om geestelike volwassenheid te bereik. Hoe lyk so 'n lewe? 'n Lewe van geestelike volwassenheid. 'n Lewe waarin ons werklik waar vir God ken en deelneem aan God se lewe van liefde, genade en gemeenskap. Paulus beskryf dit in vers 2. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Die Engelse verduideliking van hierdie woorde gee mooi betekenis aan wat dit eintlik is. Having a humble opinion of oneself, a deep sense of one's littleness, a gentleness of spirit, meekness. Geduld word vertaal met patience, endurance, perseverance, long suffering. Dink vir 'n oomblik aan die woord long suffering. Geduld is om lank te kan ly ter wille van ander. En die vierde woord wat vertaal word met verdra beteken letterlik to hold up, to sustain, to bear, to endure. Wat Paulus in hierdie eerste vers verduidelik, daar beskryf hy eintlik die lewe van die kruis, die lewe van Jesus, wat ter wille van ons gelei het. Hy vra dat al is dit hoe erg vir ons, dat ons mekaar sal verdra in liefde, mekaar met genade sal vergewe, mekaar in swaar tye sal troos en mekaar te ondersteun en dat ons in daardie lyding sal volhard soos Christus in sy lyding volhard het ter wille van elkeen van ons. Nou as ek moet eerlik wees, dit klink nie eintlik lekker nie, maar dit is 'n pyn en 'n seer wat beter is en wat meer hoopvol en betekenisvol is as die pyn wat mense wat alleen agter hulle hoë mure en hekke sit en die pyn op hulle eie probeer verdoof. Die teks sê dat elkeen van ons wat vanoggend na hierdie boodskap luister, het iets in ons wat die kerk kan opbou in liefde. Elkeen van ons het 'n stukkie van die lewe van God in ons wat ons met ander kan deel. Ons kan nie God ken sonder mekaar nie. Tyd hardloop onder ons uit en dit voel partykeer vir ons dat ons niks doen met hierdie kosbare tyd nie. Maar mag jy hierdie week gaan en jou stukkie waarheid gaan deel. Mag jy met mense in aanraking kom wat jy eintlik nie eers van hou nie. Mag jy mense met liefde, met geduld, met vriendelikheid gaan hanteer. En mag jy mekaar in liefde verdra. Maar mag jy jou stukkie waarheid deel met ander. Dit waarmee die Here jou geseën het, dit wat hy vir jou gegee het, sodat ons almal God beter kan leer ken. Want elkeen van ons is nodig en elkeen van ons is belangrik om ons tyd en ons dit wat ons gekry het by die Here te gebruik tot die uitbreiding van sy koninkryk. Mag jy vandag besef dat ons het mekaar nodig sodat ons God beter kan leer ken. Amen. Kom ons sit so en vat sommer daar waar julle miskien in die TV-kamer sit, vat mekaar se hande en dan bid ons saam met mekaar. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, dankie dat
U ons geseën het met de gemeenschap van gelowiges. Here, dankie dat ons vanoggend of vandaag of vanavond, maak nie saak wanneer ons na hierdie boodskap luister nie, Here, dat ons net weer eens kan besef, maar ons het ons medegelowiges nodig. Here, dankie dat ons weet dat U elkeen van ons geseën het met gawes en talente, Here, wat ons kan gebruik tot die uitbreiding van U koninkryk. Here, mag ons besef dat ons by mekaar kan leer. Help ons, Here, geef ons die vrymoedigheid om dit wat ons van U ken, dit wat ons van U al beleef het, dat ons het met mekaar sal deel. Ja, Here, dat ons op so'n manier een groter prentjie kan kry van wie U is. Here, dankie dat ons weet dat U vir elkeen van ons besonders lief is. Here, dankie dat ons weet dat elkeen van ons is in U oë so kosbaar. En mag ons hierdie week, Here, uitgaan. En mag ons met mense in aanraking kom wat ons nie eers ken, Here. Maar mag ons daarop uitgaan om werkelijk waar een stukkie van die waarheid wat U vir ons gegee het, met hulle te gaan deel. Ons loof U en ons prys U naam. Amen. Ontvang vanoggend die seën van die Here en mag jy weet, jy is kosbaar, jy beteken iets en jy het 'n plek in God se kerk. Die liefde van ons almagtige God, die genade van Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal by elkeen van julle wees tot in alle ewigheid. Amen.